En dis steeds dieper waarna jy luister en ek is Estie Geldenhuys. Paul wat vandag vir ons die kontroles hanteer aan die ander kant. En my gas nou, Elizabeth Jordan. En Elizabeth gesels oor Andrew Murray. En ek wil net sê, dit is vir ons 'n groot voorreg om te kan sê dat die kosbare Sanet het daarmee gewerk en dis nog nie alles beskikbaar nie, maar sy is besig om die aanbieding wat Elizabeth nou al van die begin af oor Andrew Murray het. By die begin het sy begin en sy gooi hulle in groepies bymekaar en ons sal vir jou bekend maak wat die skakel is. Waarvoor moet jy soek? As jy van die begin af weer 'n keer wil luister na hierdie hele wonderlike insetting van Andrew Murray se lewe in Suid-Afrika en die bydrae wat hy gemaak het. Ek dink dit is eenvoudig wonderlik. As ek na Elizabeth so luister, dan dink ek wonder, is hy nie die man wat dalk die grootste baanbrekerswerk in Suid-Afrika gedoen het vir die koninkryk nie? Ja, môre is die. Hallo Lizzie, ekskuus. Ek praat so baie, ek sê nie eens dag nie. Jy weet, ek dink dat die Here kies mense in 'n sekere generasie om 'n voorloper te wees. Ons weet dit almal. Ons weet van mense in die verlede wat voorlopers was, byvoorbeeld Martin Luther en Johannes Calvin en Wesley broers. En so ons weet van mense wat bekend geraak het oor hulle werk. En dan is daar ander wat natuurlik onbekend is, wat net soveel bydrae gelewer het, maar wat nooit in die kollig gestaan het nie. So ons praat maar om Andrew Murray, omdat hy so bekendheid verwerf het. En omdat sy nalatenskap vandag nog in boeke behoue gebly het. As dit nie so was nie, dan het hy ook vergete geraak. So sy boeke beteken vandag nog vir ons baie. En ons is bly dit is daar, né? Ja, en dit is nog steeds van toepassing op ons vandag. Dit het nie oud geraak nie. Dit het nie uit die mode geraak nie. So dit wat hy oor praat is ewige beginsels uit die woord. En ek weet enige iemand wat uit die woord vir jou leer sê, luister, gaan lees die woord vir jouself. En vertrou die Heilige Gees om dit self jou oop te maak, maar vandag het ons nie die tyd om te broei oor goed, soos wat mense in die verlede gehad het nie. Ons lewens is te besig met al die sosiale media, met al die kennis van die hele wêreld wat skielik elke aand vir ons beskikbaar word op TV, ons kyk die nuus, ons weet wat gebeur in die verste uithoeke van die aarde. Ja. Dit was nie so in Andrew Murray se tyd nie. Ja. Daar was skaars, die koerante het skaars al die nuus vertel. So, dit was asof daar 'n eenvoud was in hulle soeke na die Here. Maar natuurlik nie sonder sonde nie. Mense het nog steeds gesondig. En baie mense wou nie aan die kerk behoort nie. So hulle het afvallig geraak of hulle het net nooit vir Jesus aanvaar nie. Selfs in dorpe waar daar 'n lewendige gemeente was daar nog steeds mense wat ongered was. Net soos vandag in ons samelewing. Elizabeth, en ek wil my verstout om te sê, ek weet nie of daar soveel bronne van dwaallering was in daai tyd nie. Ek dink daar was nie, die kerk was nie so versplinter soos wat dit in daardie tyd was nie, maar dat daar dwaallering was beslis. Want dit was een van die groot gevegte, onthou jy wat Andrew Murray geveg het net na die herlewing in 1860, toe verskyn hierdie liberale teologie skielik sterk op die voorgrond. En dit is 'n dwaalleer wat vandag nog verkondig word, en dit gaan oor die persoon van Jesus, of hy is wie hy sê hy is, of hy regtig uit 'n maagd gebore is, of hy waarlik uit die dood het opgestaan het liggaamlik, en kom hy weer liggaamlik terug aarde toe. So dit is 'n dwaalleer. Die dwaalleringe gaan omtrent alles oor Jesus Christus. So dwaallere gaan nie oor goed wat nie belangrik is nie. Die dwaalleer probeer om jou van Jesus en van die geloof in Christus en wie hy is en wat hy doen af te trek na 'n ander fokus wat nooit op sy agenda is nie, of nog nie
op sy agenda is nie. En dan weerhou dit ons om in hom te glo vir wie hy regtig is, en dan begin ons sekere goed mis, en dan skielik kan hy dalk vir ons sê, as hy terugkom, ja, ek het in julle strate gepreek, julle het geprofeteer en al hierdie goed, maar ek ken julle nie. Sjoe. So, dit is juist eintlik wat ek vandag oor wil praat. Ons het nou in die verlede gepraat oor Andrew Murray as 'n kerklike staatsman, van hoe hy die kerklike lewe in Suid-Afrika beïnvloed het, en sy besluite wat hy gedoen het, en hoe hy as moderator gedien het, en hoe hy dit gedoen het, en van vandag af kyk ons 'n bietjie na Andrew Murray as 'n sendingstaatsman. Nou wil ek net sê, Andrew Murray was ongeveer 50 jaar in die bediening. Dis lank. Meeste predikante het 40. Dan het hulle volle jare gedien. Hoe oud was hy toe hy begin het? Hy was 20. Is nog nie 21 nie toe sy aangestel, en hy het afgetree op 70. Okay. So dit is nou maar net so, hy het baie lang bediening gehad in die NG Kerk, en hy het lank op kommissies gedien. Ons gaan 'n bietjie kyk daaroor hoe hy sending beïnvloed het. Maar ek wil net weer sê, wat met Andrew Murray gebeur het, is hy het 'n openbaring oor iets gekry dat, dis wat die Here wil doen. Dan het hy dit gaan ondersoek in die Bybel, en hy het gevind, as dit Bybels is, en dit is waar en op toepassing van ons vandag, dan moet ons dit in die kerk preek, en dan moet dit in die harte van gelowiges lê. Dan begin hy daaroor praat, hy deel dit met sy medebroers in die synode en in die kerkrade, en dan skryf hy 'n boek. So dit is sy modus operandi, om die inligting van dit wat hy ontvang het, wyd te versprei. Dit het al gebeur toe hy nog in Utrecht op universiteit was. Toe begin hulle daar met 'n sending werk, en met 'n heiligmakingsgroepie. En toe kom daar vreeslik teenstand. En hy het gaan navorsing doen en gesê, maar hierdie goed wat julle nou hier invoer, hierdie is 'n dwaalleer. So hy het van baie vroeg af, het hy alles gemeet aan die woord. En hy het natuurlik sy pa gehad, vir wie hy kon vra, pa, wat dink jy van dit? Want sy pa was 'n predikant in Graafrenet, 'n man van die woord en 'n man van gebed. En iemand wat verlang het na herlewing, want hy het herlewing beleef in Skotland. So toe hulle nou hier aankom, was dit Andrew Murray Senior se gebed. Vader, stuur vir ons in Suid-Afrika herlewing. En Andrew Murray het dit opgetel, en van daar af verder gegaan, so hy is blootgestel aan baie bewegings in die wêreld. Hy het gesien hoe val die kerk uitmekaar in Holland, as gevolg van dwaallering en afvalligheid, en hy het gesê, ons kan nie in daai rigting gaan nie, so hy is in 'n stroom wat hy lewe in die kerk wil inbring. So hier's 'n persoon wat 'n aanhaling geskryf het, oor sendingwerk. Dit is 'n persoon, sy naam is P.T. Forsyth. Hy skryf, 'n man wat in die sneeu lê, sterwend van uitputting, sien 'n ander een naby hom, in 'n nog meer betreurenswaardige toestand. Met geweldige inspanning loop hy na hom toe, en vou hierdie man toe met die warmte van sy eie lyf. Dit was beide van hulle se redding. So het die sending die kerk gered en weer lewend gemaak. Wow. Dis so mooi. Ja, so dit beteken as jy lewe in jou het en jy sien iemand anderster wat nie daai lewe het nie, gaan omhels hom en gee die lewe wat jy het na hom toe oor. Dis nie om hom uit te skel dat hy nou daar lê en hoekom lewe hy nie meer nie. En ek dink dit is wat Andrew Murray begin het. So hy het sy bediening in Suid-Afrika begin in 1848. Dit was ongeveer 10 jaar na die groot trek plaasgevind het, want dit was 1838. 100 jaar voor my geboorte. Wow, okay. Toe was die sending era, toentertyd moderne sending era, 'n half eeu oud.
In die loop van daai 50 jaar het 12 of 14 sendinggenootskappe aan die Kaap gevestig. En Andrew Murray in die pastorie waar hy groot geword het in Graafrenet, hulle het dikwels besoek ontvang van sendelinge en hulle gesinne wat heen en weer gereis het na die verskillende sendingvelde en dan aangedoen het by hulle by die huis. En hierdie besoekers het Andrew Murray se pa toegelaat dat die kinders in die gesprekke sit. Hulle was jonk. Ja. Hulle was nog 8 en 10 jaar oud, 12 jaar oud. Maar het gehoor. Ja, en dit het by hulle, die kinders, 'n belangstelling gewek in sendingwerk. Natuurlik. So hulle het verskriklik belang gestel daarin. En dit was bewys deur die briewe wat jong Andrew nou vir sy pa uit Skotland en uit Holland skryf. En ook in die vestiging van hierdie genootskap wat hulle gehad het in Utrecht, El Theto, dis in een van ons vorige gesprekke, hoe hulle begin uitreik het en sendingwerk begin doen het onder die minder bevoorregtes daar in die slums van Utrecht. En selfs toe Andrew Murray in Bloemfontein was, het hy oor die grense na Transvaal toe gegaan en sendingwerk gaan doen onder die blanke voortrekkers wat daar totaal sonder 'n predikant was vir baie jare nou al. Ja. So dit was alreeds en hy het eintlik sy liggaamskragte totaal oorwys natuurlik met die baie perdry wat hy gehad het. En selfs in Bloemfontein het hy 'n vurige liefde gehad vir sending en die sendelinge kon altyd weet dat hulle kon by hom oorbly. En baie het by hom kom oorbly want dit was die pastorie. Dis die eerste plek waar hulle navraag doen, kan ons dalk oorslaap of uitspan, weet ons diere uitspan en net 'n bietjie verfris en voorrade laai voordat hulle in die verre binneland ingetrek het. So het daar in die synode van 1857, hy is nou nog nie in die Kaap nie, het besluit dat daar 'n buitelandse sending moet begin word deur die gemeente, deur die kerk en Andrew Murray het 'n lid geword van hierdie sendingkommissie. En hy het 'n lid van hierdie kommissie gebly tot en met sy aftrede in 1906. Vir 'n halwe eeu het hy die sendingonderneming in die kerk help bestuur in samewerking met Dominee Neetling, Jan Neetling en professor Niklaas Hofmeyer. Hulle was 'n 3-manskap en hulle het sending gedryf in die kerk. Dit was eintlik vir my so wonderlik om te dink dat daar 'n dominee was. Vir 50 jaar lank het hy hierdie saak op die regte pad. En bring hy mense oralste langs die kante in om hierdie saak aan te help. Jy weet, en dit gee net weer vir my die ding van 'n soort van ek weet nie wat noem mense dit as jy so lank deursettingsvermoë is een ding en dat jy nie moeg raak om in die werk te bly wat die Here vir jou gegee het en rondspring van een plek na 'n ander plek en nou doen jy dit en nou doen jy daai en hierdie nie. Andrew Murray het gefokus, maar hy het gefokus geloop met baie ondernemings. Nie net met sending nie, met die kerklike aktiwiteite, met die onderwys en al die goed, ons sal nog weer bietjie net weer kyk daarna. So dit was asof Andrew Murray, wanneer hy 'n ding is, dan sy soos 'n wat se hond is dit wat kan byt en hy los nie. 'n bulldog. Wow. So hy het in die begin van sy aanstelling in die Kaap, het hy saam gereis met 2 sendelinge, ons het in 'n vorige program gepraat, om vir hulle in die Transvaal te gaan vestig in die opsendingstasies hier naby Rustenburg was een gewees in Paul Creer se plaas, naby Paul Creer se plaas. En so hulle het gaan soek saam met hulle onder watter van die swart stamme kan hulle sendingwerk gaan doen. En daar was 'n paar stamme wat hulle mos verwerp het, wat gesê het, nee, ons wil nie ons sonde bely nie. Ja. Weet so, dit was nou nogal interessant. En so hy het agtergekom dat daar is 'n nood, daar's 'n gebrek aan sendelinge. Dat mense nie weet hoe moet hulle wees, hoe word hulle iemand wat so kan werk nie. En toe stig hy mos nou die Sending Instituut in Wellington in 1877. En
die getal kwekelinge wat daar studeer het, was steeds nie eers genoeg om aan die binnelandse sending, beteken binne die grense van Suid-Afrika, na ander kulture toe, uit te reik nie, hulle was nie genoeg nie, en daar was ook nog glad nie werkers vir die buitelandse sending nie. En so hier in die laat 1800s, die 9de dekade, het daar 'n vreeslike belangstelling in buitelandse sending ontstaan, en dit is as gevolg van twee goed wat gebeur het. Die opening van nuwe sendingvelde in Nyasaland, dis Malawi, en Mashonaland in Zimbabwe. En tweedens, die feit dat die predikante in die kerk 'n lewendige belangstelling in sending begin toon het. Ons het verlede keer daaroor gepraat, hoe dat hulle begin praat het oor sending wat gebeur in die buiteland. En dan noem Andrew Murray dit, en dan sê hulle maar, kom ons raak betrokke. Jy weet, so. En wat gebeur het, seuns van predikante het hulle self kom aanbied as sendelinge vir die buiteland. So hulle het nie gaan predikante studeer nie, nou gaan studeer hulle as sendelinge. En gedurende die jare van 1886 tot 1916, dis die jare wat die Anglo-Boereoorlog en die Eerste Wêreldoorlog was, het 70 jong manne hulle self aan buitelandse sendelinge toegewy, Suid-Afrikaanses. 15 van hulle het aan Andrew Murray se familie behoort, en uit sy eie huisgesin was daar sy tweede dogter Mary, wat 'n sendeling geword het, en die seuns van sy broers John en Charles Murray, wat onderskeidelik in Botswana, Transvaal en Malawi sendelinge geword het. So, dit was, hier het iets gebeur in die land in daai jaar 1886. Daar was iets wat die belangstelling van mense gegryp het, en wat die predikante beïnvloed het, en hulle gesinne beïnvloed het, en 'n geweldige soort van 'n ontlonting gebring het, van een of ander iets in Suid-Afrika. En daar iets moes Heilige Gees gewees het. Absoluut. Ja. Ja, dit het begin by 'n dominee SP Helm, wat 4 jaar as leraar in Bridgetown gedien het, daar in die Oos-Kaap. Hy het sy herderskap neergelê om na die Soutpansberge as 'n sendeling te gaan. En Andrew Murray se neef, sy Charles Murray, sy broer se seun, Andrew Charles Murray, hy was 'n predikant, en hy het na sy teologiese studies wat hy in Stellenbosch voltooi het, besluit hy gaan nie predikant word nie. Hy wil 'n sendeling wees, en hy vra toe, kan ek 'n buitelandse sending begin, wat op daai stadium nog nie in Afrika ingegaan het nie. So, op inisiatief van Andrew Murray word die predikante sendingvereniging gestig. Nou moet jy sien, elke keer as daar iets gebeur, dan stig Andrew Murray 'n kommissie of 'n organisasiekie om die ding te dryf. So hy stig dit 11 November 1886, en mense wat daaraan behoort is leraars, wat hulle self verbind om uit hulle eie sak tussen 5 tot 20 pond per jaar by te dra vir studiebeurse vir sendelinge. My aarde. Want hulle het nie finansies gehad in die kerk daarvoor nie. Ja. So predikante, nie gemeentelede, ryk gemeentelede nie. Predikante word gevra om sendelinge te borg, en Andrew Murray was lewenslang die voorsitter van hierdie vereniging, en die eerste 50 lede wat oorspronklik aangesluit het $300 pond per jaar beloof, en toe begin hierdie vrugbare geskiedenis in die kerk. En ek wil weer sê, dit lyk vir my as kerkleiers 'n saak gryp en sê, maar hierdie gaan ons dryf. Wow. Dan is dit asof dit dis soos 'n stroom. Ja, amper wil ek sê 'n nuwe apostoliese beweging. Soos met Paulus hulle. Skielik is daar 'n nuwe veld wat omgeploeg word, en daar word gesaai, en hulle gee uit hulle eie fondse, gee hulle finansies om hierdie ding te borg. So dit is 'n visie wat in die kerk moet inkom weer 'n keer, om te sê, maar ons wil graag deel wees daarvan.
So wat doen hulle toe nou met hierdie Andrew Charles Murray? Hy het nou klaar gestudeer as 'n predikant. Hulle stuur hom Edinburgh, Skotland toe vir 'n kort mediese kursus. En op sy terugkeer het hulle nou gesê, okay, nou moet hy gaan. Nou wonder hulle, waar gaan hulle hom stuur? Daar was 'n persoon, 'n eerwaarde Stefanus Hofmeyer, wat al 20 jaar in die Soutpansberge, dit is daar naby Messina, van Loitrigard af noord, het hy 'n sendingstasie gestig, en daai sendingstasie werk vandag nog natuurlik. Wow. Hulle vra toe vir hom, wat is daar nog geleenthede in die Transvaal, in die verre Transvaal? En hy sê, daar is so baie van die jong manne wat gekom het, so hy voel hulle moet liewerste dit na die buiteland toe vat. Hulle maak toe kontak met die Vrye Kerk van Skotland. Dit is nou 'n kerk wat onder die Skotse kerk uitbeweeg het, wat nie wou deur die Engelse regering gehanteer wees nie. Hulle wil onafhanklik wees. En hulle het begin om sendelinge uit te stuur Afrika toe. So hulle het buite in Malawi, as mens die Malawi meer kan onthou, waar lê hy? Aan die weste kant daarvan, sê hulle was daar 'n strook van 500 myl. 500 myl is baie ver, is omtrent, hoeveel? Ek sê 1200 kilometer, waar daar geen sendingstasies was nie, braakland. Ja. Niemand het die Here nog ooit van Jesus gehoor nie. So die Vrye Kerk van Skotland het 3 sendingstasies begin. Maar hulle was soos, die een was 480 kilometer van die ander een, en nog een verder, 320 kilometer verder. So die komitee wat gestig is by die kerk beveel toe aan, kom ons stuur iemand om daar te gaan help. Hulle vra toe vir die Skotse kerk, kan ons iemand van ons stuur? Ons gaan hom onderhou, maar hy kan nie alleen gaan nie, hy moet medebroers hê wat hom ondersteun. En as daar iets probleme is, want dit is nou 'n vreeslike storie, hulle moet met stoombote soontoe ry. En van daar af moet hulle natuurlik met perdekarre of met 'n ossewa of te voet stap, om nou by 'n plek te kom en daar's niks nie. En so hulle het gesê, hulle kan nie een van hulle eie so ver stuur sonder dat hy kontak het met ander sendelinge nie. Want dan gebeur daar nou net iets, en in die begin het baie sendelinge gesterf as gevolg van baie siektetoestande, onder andere die hoofkiller, wat noem 'n mens dit, was malaria. Ja. So dit was nou die plan. Okay, kom ons stuur hierdie jong man, die klein neef van Andrew Murray, ons stuur hom. En hy gaan toe. Typische Murray. Ja. Liewe deeg. Dit is eenvoudig wonderlik, met ander woorde, dit is soos 'n stroom, en hy het nie brieke nie. Nee. Absoluut nie. Ons gaan nou, as ons klaar musiek geluister het, gaan ons sien wat 'n geweldige ding het gebeur. Dit was asof 'n golf van die Heilige Gees Malawi tref. Regtig. Wow. Ek kan nie wag om dit te hoor nie. Maar kom ons gaan eers musiek maak, en hierdie keer is dit die groep Onbeskaamd. En hoor wat sing hulle, Net vir my koning. En dit is ook waarom al die mense wat in Malawi, dit was net vir die koning, was dit nie. Kom ons luister na Onbeskaamd. En luister steeds na Delf, steeds dieper. Wat 'n voorreg het ons nie om te besef, ons hoef nooit 'n versadigingspunt te bereik nie. Ons kan altyd steeds dieper delf. En iemand wat saam met my delf, is Elisabeth Jordan. Sy sit hier by my in die ateljee, en Elisabeth het vir ons gaan delf in die ongelooflike bydrae wat Andrew Murray gemaak het in die uitbreiding van die koninkryk. En sê vir my wat jy nou net vir my gesê het, alles waaraan hy geraak het, Andrew Murray. Ja, dit voel vir my alles waaraan Andrew Murray geraak het, dan is dit die Heilige Gees wat dit net vat. En daarmee 'n groot ding doen. En ek weet nie of daar nog so mense is vandag wat so 'n geweldige verskil maak in 'n land nie. Dink jy dit het te maak met fokus?
Ek dink dit het te maak met Andrew Murray se onversadigbare drang om Jesus te ken. Maar hy het eerstens gefokus op hom. En dit het die drang na vore gebring, né? En onthou hy het mos daai 3 goed gesê. Hy het altyd met siel gewerk. Toe gebeur die herlewing, toe ontdek hy die Heilige Gees. Toe werk hy saam met die Heilige Gees. En toe het hy belewenis met Jesus, wat hy genoem het die vreugde van volkome vergifnis, wat vir hom 'n vryheid gegee het in die teenwoordigheid van Jesus, en 'n begrip oor die dieper geestelike lewe, wat hy probeer oordra het aan mense, en wat vandag nog, as jy sy boeke lees, dan kan jy sien, dit is sy drang. Eerstens wil hy hê, almal moet vir Jesus ontmoet en hom aanneem, en tweedens wil hy hê, hulle moet groei, hulle moenie stagneer waar hulle is nie. En dink, maar nou het ek alles nie, nou is dit al, wat ek nodig het nie. En dan groei hulle nie verder nie. En in sy eie lewe het hy nie gestagneer nie. En hoe ouer hy geword het, hoe meer het hy dit wat hy ontvang het aan ander mense oorgegee en hulle toegelaat om daarmee te hardloop. En een van hulle was nou hierdie jong man waaroor ons gepraat het, Andrew Charles Murray, wat in 'n jong leeftyd besluit hy, maar hy gaan 'n buitelandse sending word, hy word een van die eerste buitelandse sendelinge wat uit Suid-Afrika uitgestuur word. In 1888 vertrek hy na sy onbekende werkkring in Midde-Afrika. 'n jaar daarna sluit 'n ander jongman, TCB Vlok, by hom aan. En die 2 pioniers vestig hulle op Mwera, aan die Weskus van die Malawi-meer. Hulle kan as die grondleggers van die Nyasa-sending van die NG Kerk beskou word. Sjoe. Mettertyd en baie vinnig het hierdie sending een van die mees geseënde Afrikaanse sendingondernemings geword in die wêreld. Andrew Murray natuurlik, hy het soos 'n pa biddende gewaak oor die lotsgevelde van hierdie nuwe arbeidsveld. Hoe het hulle met mekaar gekommunikeer? Met briewe? Briewe. Ja. Wow. Ja. En dis te danke aan sy versiendheid en sy praktiese begrip van sake, dat byna elke verbetering en elke tree vorentoe wat beweeg is in die vroeë jare in Malawi, is aan hom te danke dat dit gebeur het. Aan Andrew Murray? Ja. Binne 5 jaar was daar al 7 werkers en werksters natuurlik. En teen 1899, 11 jaar later, was daar 14 werkers. En hierdie ontwikkeling het 'n geweldige keerpunt in die geskiedenis van Malawi veroorsaak. In elke rigting waar hulle gereis het hulle oop deure vir die evangelie gevind. Waarheen hulle ook al gaan, is daar heidene wat graag na die prediking van die woord wil luister. Hulle sê op afgeleë klein stadte was die opkoms van 500 toehoorders nie 'n ongewone verskynsel nie. Wow. Die skole was vol kinders, want hulle wou leer. Die werkers moes hulle kragte dikwels oorwys om tred te hou met hierdie snelle uitbreiding van die werk. En Andrew Charles Murray skryf die volgende aan die tuiskommissie. Julle het gebid dat die Here 'n wye deur moet oopmaak vir die woord. Dit is nie meer nodig nie. Daar is dan soveel deure oop dat ons in 'n toestand van verleentheid verkeer. Genigtig. 'n toestand van verleentheid, want hulle kan nie aan al die versoeke voldoen nie, né? Nee, hulle kan ook nie al die mense bearbei nie. Hulle kan hulle nie hanteer nie. En hulle wil die kinders van skool toe kom, en nou onthou Andrew Murray en die Huguenot College in Wellington lei onderwyseresse op, en so hulle het nou 'n vloeikanaal. Ja. So nou vloei hulle, nou stuur hulle onderwyseresse, hulle trou natuurlik met die sendelinge, en dan dan onmiddellik gebeur daar 'n groter ding nou in Malawi. Sjoe. Maar Andrew Murray natuurlik, eie aan sy karakter, hy het nie, hierdie krisis het hom nie ontglip nie. Hy het dadelik 'n vergadering van die komitee byeengeroep in sy studeerkamer by sy huis in Clairvaux in Wellington,
en die situasie met ernstig saam met hulle bespreek. Almal was oortuig, hulle moet nog meer werkers stuur. Die enigste hindernis was die beskikbaarheid van werkers en finansies. Andrew Murray beveel dat hulle 'n omsendbrief moet stuur aan almal wat die sending ondersteun. Hulle vra dat mense op Hemelvaartdag 11 Mei 1899 'n halfuur moet afstaan in gebed om die Here se hulp te vra. Eerstens dat die Here deur sy gees in die harte van sy kinders sal werk om hulle self as arbeiders aan te bied en dat sy volk vrywillig na vore kom om die werk in die gees van selfopoffering kragtig te ondersteun. Tweedens, dat die Here al die sendelinge, evangeliste, onderwysers en bekeerders in Nyasaland met sy gees sal vervul. Derdens, dat die werk in die volgende 5 jaar ten minste mag verdubbel. Onderteken deur Andrew Murray, Dominee Albertyn en Dominee J. Du Plessis. Enkele maande nadat hierdie omsendbrief uitgestuur is, breek die Anglo-Boereoorlog uit. En die publiek se aandag word geheel en al in beslag geneem deur die stryd van hierdie twee republieke om hulle onafhanklikheid te behou. En die moontlikheid het gelyk asof dit baie gering is dat genoeg geesdrif en steun vir 'n sendingsaak opgewek sal word. Toe gebeur die onverwagte. In plaas van hom af te neem, groei die belangstelling in sending. Geldelike skenkings het uit onbekende bronne in aansienlike bedrae in die Here se skatkis ingevloei. Die meegevoel wat in die harte van die Hollandsprekende deel van die bevolking vir die nood en die lyding wat ontstaan het as gevolg van hierdie oorlog in die Vrystaat, ons wat daar groot geword het, weet self die geskiedenis. Dit het elke vorm van liefdadigheid aangeraak, en nie in die minste nie ook die sending. Na 'n verloop van slegs 4 jaar, dis die hele duurte van die Anglo-Boereoorlog en die jaar daarna, na die verskyning van hierdie omsendbrief, het die getal werkers alreeds verdubbel. Gedurende die moeilike jare tussen 1899 en 1903 het nie minder nie as 14 nuwe werkers Malawi toe gegaan. Kan jy glo? Dis net vir my so kosbaar, Ja. hoe die Here werk. Hier is dood, die vrouens en die kinders is in die konsentrasiekampe ingeprop. Die mans is Salon toe gestuur. Die mans is, ja, gestuur. Dit was asof hierdie geweldige pyn en lyding wat gebeur het. Dis asof dit dis amper asof die Here 'n ploeg insteek. En hy die gemaklike leefstyl wat nou al daar ontwikkel het, ploeg hy op. En hy maak 'n nuwe sendingveld oop. En natuurlik, wat nou nie hier bespreek word nie, maar heel waarskynlik later, is in die konsentrasiekampe en in die interneringskampe waar die manne gestuur is in Ceylon in Sri Lanka. Ceylon is Sri Lanka en Sint Helena. Het Andrew Murray vir dominees gevra, gaan bedien daai manne, en daar het herlewing in daai kampe ontstaan. Regtig. So daar was al klaar 'n klein herlewing in van die konsentrasiekampe waar die vroue self begin bid het. En so na die terugkoms van die mense aan die einde van die oorlog, was daar geweldig baie boerseuns wat hulle kom aanbied om sendelinge te word. Dit is fenomenaal. Jo. Jy weet, my eie oupa was op Salon. En hy was nie getroud nie. En toe hy terugkom, toe hy 32. En Kroonstad distrik. En die verhale wat oupa vertel het van wat het hom gevat het om net weer sy lewe letterlik om te besluit om weer die lewe op te tel. Dit bly my by. Ja. Met ander woorde dat Andrew Murray dan selfs ook tydens die oorlog en veral daarna ook nuwe lewe kon aanbied deur Heilige Gees is amazing. Ja.
Hy het natuurlik nou in 1906 afgetree. So totdat daai laaste jare was hy steeds moderator van die kerk. Sjoe. En hy het 'n geweldige invloed gehad. En daar was ook 'n kennisgewing gewees dat hy het 'n brief aan koningin Victoria geskryf. Toe dit lyk asof die oorlog gaan uitbreek. So hy het selfs probeer om vrede te bemiddel tussen Britannia en Suid-Afrika. My aarde. En ek dink nie dat ons, as ons dit verstaan, dan verstaan ons Andrew Murray, ons dink nou aan ons wat nou 'n wye kennis het van dinge wat rondom ons gebeur. Ons weet wat gebeur in Rusland en die Oekraïne. Ons weet wat gebeur selfoon en jy weet wat. Ja. Maar ons vat dit nie na die Here toe en ons worstel nie met hom om te sê, Here, is daar iets wat ek kan doen behalwe om 'n dingetjie op jou Facebook te skryf en sê ek stem nie mee saam en al wat dit lees is jou vriende, niemand anders ter kom dit agter nie. Maar om te gaan en te sê ek wil self gaan kyk wat gaan daar aan. Wat gebeur? Wat kan ons doen? Verstaan jy? So dit was 'n ander wêreld waarin hulle geleef het. Dit was nie op ons oppervlakkige wêreld waarin ons leef en dink, okay, ek gaan 'n vlugtige gebedjie doen, nou het ek gebid nie. Andrew Murray het in gebed geworstel. Hy het in gebed geleef en vir die Here gevra, wat kan ek doen om hierdie ding te help? En dan vat hy dit weier na die kerk toe. En dan is daar ander manne wat saam met hom opstaan en sê, maar ons worstel, kom ons vra die Here om vir ons 'n plan te gee, wat gaan ons doen? So, natuurlik het hulle ook sendelinge toe begin plaas in Sudan, natuurlik, en ander plekke in Afrika, het ook sendelinge gevra, veral in Zimbabwe was daar 'n groot sending uitreik. So ek dink net dat die mense wat opgelei is, wat uit Wellington uitgekom het, nadat hulle sending opleiding, het almal 'n aanraking van Andrew Murray daar beleef en dit in hulle harte saamgedra. Ons gaan net nou kan ons sien na hoe een persoon geskryf het, hoe Andrew Murray hulle beïnvloed het as hulle by 'n plek was. Toe nou natuurlik in hierdie ding, hierdie ontploffing wat in Malawi gebeur, kon die klein komitee wat nou Andrew Murray se groepie is, nou daar dit nie meer alleen hanteer nie, en hulle moes dit oordra na die synode toe. Die synode kan met ander kerkgenootskappe onderhandel en sê, vir julle saam met ons werk, want ons kan dit nie alleen hanteer nie. Die werk het nou te groot geword. So in 1903 roep die kerk die Algemene Sendingkommissie in die lewe, en Andrew Murray word as voorsitter op hierdie nuwe bestuur geskies, maar ongelukkig van korte duur aangesien hy in 1906 sy ontslag as predikant van Wellington aanvaar en as leraar van die NG Kerk aftree. Maar nog is dit einde nie. Hy het nie afgetree en by die see gaan sit, kan sy hou nie. Of visvang nie. Nee, toe gaan ander visgaten te vang. Nee. So, ons sal volgende week voortgaan om te sien wat het nou gebeur, maar wat vir my die ding is net, is die geweldige teenwoordigheid van die Heilige Gees op hierdie projek. Wow. Om 'n hele land se bevolking voor te berei vir 2 sendelinge wat daar geplaas word. Dit is fenomenaal. Dit is heerlik om al die goed en selfs die geskiedenis van ons land wat so daarmee saam deurgevleg word, né? Elizabeth, baie dankie weer eens vir jou wonderlike voorbereiding, want ek weet jy gaan grawe al die goed uit en dan berei dit vir ons voor. Ons waardeer jou, hoor. En ons sluit dan hierdie program vandag af met Janie de Tooy en hoor nou wat sing hy? Skilder van die wolke. En ek wil nou sommer chunk, want is dit nie amazing om dan profeties te sien, ons hemelse Vader is die een wat dit alles bepaal, en hy stuur nie net nie, hy skilder ook sommer, en wat is die skilder dan uiteindelik is ook 'n gesig om te onthou of 'n voorbeeld. Maar in elk geval, Janie de Tooy sluit vir ons die program af en onthou, die potgooi sal weer eens beskikbaar wees, maar tot 'n volgende keer groet ek dan saam met Elizabeth en Mpo, vrede vir jou.